Goeiemôre. My naam is Daniel de Kok. Meeste van u ken vir my, vir al my vriende op Facebook. Ek dink dat ek 'n bietjie my gesig vir julle moet wys en met julle praat en lekker gesels. En daarom wil ek sommer vanmôre te begin deur vir u te sê, mense wat nie lekker is nie, hou nie van mense wat lekker is nie. Hoor mooi wat ek vir julle sê, mense wat nie lekker is nie, hou nie van mense wat lekker is nie. Hoekom? Want mense wat negatief is en wat nie lekker voel nie, wil hê almal moet saam met hulle salk en in die afgrond en afgetrek word, sodat hulle kan beter voel. Dit gaan nie werk nie. Daarom het so baie mense 'n negatiewe selfbeeld oor hulle self. En baie vrae vir my, hoe kan ek meer positief word? Hoe kan ek 'n meer positiewe selfbeeld bou? Kom ek vir u sê, almal kan dit doen. Maar dan moet jy bereid wees om dit te doen. Bou selfvertroue. Weet jy, as jy nie jou selfvertroue het nie, as jy nie ook nie in jou selfvertroue het nie, dan kan ander mense ook mos nie vertroue in jou hê nie. Want dan leef jy 'n eina, ekskuus dat ek lewe, houding, lewe jy. Ekskuus dat ek lewe. O, ek is so jammer, ek pla vir jou. Nee man, goeiemôre, hoe gaan dit met jou? Ek wil gou vir jou iets vra. Ek wil gou vir jou iets sê. Ek is so opgewonde oor die lewe. Dis mos nou die regte attitude, die regte lewensingesteldheid, die regte lewenshouding wat ons behoort te hê. Hoe bou mense positiewe selfbeeld? Deur in jouself te vertrou. Ja, ons moet op God vertrou, maar ons moet ook in onsself vertrou. Want as jy nie in jouself vertrou nie, dan gaan ander mense jou ook nie vertrou nie. Hoe bou mense selfvertroue? Deur 'n bietjie meer gelukkig te wees, onthou die goeie herinneringe in jou lewe, dinge wat al met jou positief gebeur het, onthou die mooi momente. Wees 'n gelukkige mens. Geluk kom van binnenkant af, geen geluk kom van buitenkant af nie. Alle geluk van buitenkant af, soos 'n nuwe kar koop, 'n nuwe huis, 'n nuwe dit, 'n nuwe dit, nog dat. Uiteindelik gaan die nietjie verby en is jy weer net waar jy is. Geluk kom van binnenkant af. Dan eers is jy werklik gelukkig, dan maak al hierdie buitegoed van buitenkant nie werklik vir jou saak nie. Verbeel jou ten minste as 'n positiewe mens. Verbeel jou dit. Want jou lyf kom agter jou kop aan. Onthou, uit 'n negatiewe denkpatroon kan daar nooit iets positief kom nie. Uit 'n bitter fontein kan daar nooit soet water kom nie. Maar uit 'n positiewe ingesteldheid en 'n positiewe denkpatroon sien jy soveel meer geleenthede raak. Sien jy soveel dinge raak waar jy bydrae kan lewer, nie net om geld of iets te verdien nie, maar waar jy bydrae kan lewer sodat jy as mens ook voel ek is suksesvol. Ek belong to. Ek beteken iets, ek behoort tot iets. Aanvaar al jou negatiewe gedagtes vanmôre as 'n uitdaging. Moenie daaraan verval en sê, o, sien, dis presies wat ek vir jou gesê het, ek kan dit nie doen nie, ek weet nie hoe gaan ek dit ooit reg kry nie, stop het. Ek sê nou vanmôre vir u, stop hierdie negativiteit, dit vreet jou wese en jou siel van binnenkant af op, en dan kan jy nie vir ander mense iets beteken nie. Glo aktief in jouself, weet wat jou vermoë is, dis die probleem vir die meeste mense. Hulle ken hulle nie self goed genoeg om te weet waartoe hulle in staat is nie. Hulle probeer ook niks nie, want hulle is bang ander mense. Wat gaan ander mense sê? Man, gee hulle iets om te sê. As ek my moes gesteer het in die wêreld, wat ander mense vir my sê van geboorte af, dan was ek al dood nog voor ek 2 dae oud was. Ek probeer nuwe dinge, ek doen nuwe dinge. Ek het nie 'n saak eintlik, ek respekteer mense, maar as ek my begin te steer aan wat ander mense van my gaan sê, as ek dit of dat of dit doen, dan gaan ek uiteindelik niks doen nie. Dis belaglik. Doen wat jou hand goed vind om te doen, het die Bybel gesê en het die ou mense vir ons gesê. Ledigheid is die duiwelse oorkussing, wat dit beteken weet ek nou nog nie. Maar bedoelende daarmee, as jy niks doen nie, begin jy negatief te dink, dan voel jy minderwaardig. Dan jy laag selfbeeld en dan begin jy sê, o, sê nou net as ek dit doen en dit werk nie, wat gaan die mense sê? Gee hulle iets om te sê. Gee hulle, ek hou daarvan as mense oor my praat. Ek hou daarvan om 'n klip in die bos te gooi as ek in 'n gesprek is en stap ek uit, dan weet ek dat hulle gewoonlik kan praat. Want jy kry mos nou die mense, as jy met hulle praat en vir hulle vra, hoe gaan dit met jou? Goed. Waar werk jy? By die munisipaliteit. Weet, sulke staccato antwoorde. Jy kry mos mense wat net nie kan kommunikeer nie.
Dis omdat hulle denke verkeerd is. Alright, ja, jy kry introverte en jy kry nou extroverte en daai tipe van ding. Mense, om positief te wees, flous frustrasies. Hoe doen die mens dit? Die hele lewe is 'n frustrasie as jy mooi daarna kyk. Vandat jy wakker word totdat jy geslaap, mense kan nie eers slaap nie. Hulle die meeste mense drink 'n pil om in die slaap te raak want hulle is te gestres. Daar's te veel goed wat my aandag eis en te veel goed wat ek wil doen wat ek nie reg kry nie, wat ek weet nie hoe om te doen nie en baie dinge frustreer 'n mens. Vandat jy in jou motor klim in die oggend. Al die motors op die paai, al die onbeskofte mense wat so jaag en by jou verbyry en die flikkers aansit en voor jou stop en voor jou indraai. Mens word getoets die heel dag. Maar jy moet in beheer wees. Jy met hierdie frustrasies, flous, hoe doen jy dit? Pak alles wat jy doen met geesdrif en met entoesiasme aan. Raak betrokke by 'n nuwe doelwit in jou lewe. As jy my sê, o, die lewe is so boring. Maak 'n nuwe keuse. Dan het jy mos gekies dat dit boring is. As dit vir jou boring is, doen iets van jou kant af. Moenie verwag dat ander mense jou lewe vir jou gaan verander nie. Mense is te besig, mense is te selfgesentreerd. Jy moet 'n keuse maak sodat jy 'n beter mens kan wees. Pak alles met geesdrif en met entoesiasme aan. Raak betrokke by 'n nuwe doelwit. As jy my sê jou lewe is boring, doen iets anderste. Konsentreer op een gedagte op 'n slag. Dis die moeilikheid te veel mense. Fools rush in where angels fear to tread. Wees verantwoordelik, maar doen jou ding. Ontwikkel deernis, vergifnis en begrip vir mense. Vergewe jouself, vergewe ander mense. Die grootste enkele ding op hierdie aarde wat mense se geluk steel is onvergewensgesindheid. Hulle vergewe hulle vir self nie wat in hulle lewe gebeur het nie. O, Daniel, weet jy dit en dit en dit, maar daar's een ding wat my nooit vergewe sal word nie. Ah, moet jou nie in die Here se posisie sit nie. Die Here het jou reeds vergewe. Jy moet jouself vergewe sodat jy ook ander mense kan vergewe. Onvergewensgesindheid steel jou vrede en vreugde. Dit koester wraak, wrok en woede. Daarom sit jy vandag waar jy sit. Met al hierdie haat en al hierdie opgehoopte emosies, wat jy nie weet wat om dit te maak nie. Kry klaar daarmee. Haal dit uit jou kop uit. Onthou, uit 'n negatiewe denkpatroon kan daar nooit iets positiefs kom nie. Uit 'n bitter fontein kan daar nie soet water kom nie. Uiters belangrik dat ons dit weet. En as jy nie lekker is nie, moenie jou goeie vriendin bel en vir vertel nie, sy gaan net saam met jou salk in die diepte afgrond en sê, ja, nee, dit is so, ek stem met jou saam. Nee, dit is nie so nie. As jy wil gesond word en beter voel en 'n positiewe selfbeeld wil hê so dat jy iets kan beteken in hierdie lewe, dan gaan sien jy 'n professionele mens en jy betaal daarvoor, want sodra mens vir iets betaal, dan doen jy ook wat die persoon vir jou sê. As jy dit verniet kry, dan doen jy dit nie, want jy niks om te verloor nie. Ongelukkig werk dit so in die lewe. Gaan sien 'n professionele mens wat na objektiviteit na jou kan luister en 'n objektiewe mening kan vorm, maar luister en hoor wat hy of sy vir jou sê, want mense wat nie lekker is nie, is mense wat net gesofistikeerd luister na wat 'n terapeut of 'n dominee of 'n sielkundige of 'n psigiater vir hom sê en hy sit dit by sy emosionele toestand. Nee, daarom sê ek altyd wanneer ek terapie doen met mense, julle moet vir my luister wat ek vir julle sê, sodat julle kan hoor wat ek vir julle sê. Hou op om jouself jammer te kry. Maak nuwe keuses. En as daai nuwe keuse ook nie uitwerk nie, dan maak jy 'n nuwe keuse. Take a chance, make a choice and change your life forever. Mense kan gelukkig nog altyd verandering maak. Mense wat nie lekker is nie, hou nie van mense wat lekker is nie. Om gelukkig te wees, moet dit van binnekant af kom. Die keuse is joune. Iemand het eendag gesê, we must lead by the power of example and not by the example of power. Mense, ons moet begin te lewe soos wat ons moet. Ek moet 'n voorbeeld wees vir myself, maar 'n voorbeeld ook vir almal met wie ek in aanraking kom. En as jy nie vandag lekker voel en op die regte plek is nie, praat met my. Praat met sielkundiges. Stuur vir my 'n message, 'n boodskap op my Facebook. Op my Facebook is ook my telefoonnommer. Bel my, kom sien my.
Maar 'n mens kan nie altyd ongelukkig nie. Wees gelukkig. Mag dit met jou goed gaan vandag. Mooi bly.